Ons lees die oordeenking vir die 3de Desember uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif by vandag se oordeenking is vervulling. Die teksvers uit Lukas 24 vers 44 lees soos volg: Dit is die woorde wat ek met julle gespreek het toe ek nog by julle was, dat alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses en die profete en die psalms vervul moet word. In Christus het al die beloftes van die Ou Testament waar geword. Hy was die Messias op wie se koms die Israeliete geslagte lank gehoop het. Die skrynwerker seun uit Nasaret het die mense onkant betrap. Die Messias? Nee, nie hierdie gewone stofstraatkind nie. As hulle maar kon weet dat niemand ooit 'n groter impak op die wêreld sou maak as juis Jesus Christus nie. Sy verhaal begin nie met sy geboorte in Bethlehem se stal nie. Nee, hy was van die begin van alle tye af daar. Hy is die seun van die lewende God. Hy het geen begin en geen einde nie. Dis van hom wat ons lees in Johannes 1 vers 1 en 2. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Sy geboorte in Bethlehem was slegs sy fisiese koms na die aarde. Wat 'n vernedering moes dit nie vir hom gewees het om as mens na die wêreld te kom wat hy self geskape het nie. Maar hy het geweet dat daar geen ander manier was waarop die beloftes van die Ou Testament in vervulling kon gaan nie. Jesus, die Messias, het tussen die mense kom woon, maar hulle het hom nie herken nie. Hy woon steeds tussen ons. Herken ons hom? Here Jesus, U is ons Messias, die gesalfde van God. Help ons om U te herken en te erken as ons verlosser. Amen. Dankie vir u saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.